Hallo Anita, vandag gaan ons leer hoe om 'n Mousse te installeer. Right, goedjies wat ons gaan nodig hê, is 'n agterwiel, ten minste 5 daai lewers, hoe meer hoe makliker. Ons het 'n valfie om die lug uit te kry uit die wiel uit. Mousse juice, 'n kwas om die mousse juice op te smeer en bietjie seep, want hoe natter hoe makliker. Right, so eerste stap sit ons die wiel in die mousse changer. En met die valfie haal ons die lug uit. Zodra al die lug uit is, kyk ons oor na die rimlok. Maak hom los. So die rimlok wil ons heeltemal los draai, maar nie af nie. Zodra al die lug uit is, die seep om die proses makliker te maak. Maar afgetrek. Vandaar dat ons verskeie draailiewers blyf onder die biet. Right, sodra ons lewers in het, wil ons 4 omtrent so, jy moet maar 20 cm weg van mekaar af hê en enetjie reg teenoor. Al wat hierdie enetjie doen is help dat die bier in kan klim. Dan begin ons op 'n punt en ons trek oor. Normaalweg sal dit moeilik wees. Dan net ons die wiel oop. Volgende stap is om die tube te verwyder. Nou, ons die oop wiel. Volgende stap is die mousse juice wat ons sal insmeer. Ons hoef ook nie skaam te wees met hierdie nie, hoe meer hoe beter. Met die kwas van ons die mousse juice reg om die wiel, soveel as moontlik nat kry. So die idee agter die mousse juice is 'n baie taai sticky liquid. Die idee daarvan is dat die wiel nie droog is aan die binnekant nie. Soos wat die wiel beweeg, sal die mousse saam met die wiel beweeg. As dit droog is, veroorsaak dit wrywing wat die mousse se leeftyd baie sal verkort. So ons sit die mousse juice in dat as daar beweging is, kan alles mooi beweeg sonder om die mousse te vernietig.
lekker Dunlop Mousse. Nou begin die storie lekker raak. So wat ons doen, is 'n bietjie gewig en werk die Mousse in die tare. Met die help van ons lekker tools gaan ons dit gebruik om die Mousse in te trap. Sodra ons sien dat die rimlok weer uitgeklim het, dan weet ons Mousse is 100% in die wiel. Dan gaan ons langs die rimlok begin. En ons 3 gebruik. Intrek. Daar's hy. Die laaste een oor het. Ops, nee. Nou werk ons met klein happies reg om die rim. In die tyd wat ons halfpad kom, kan ons sien dat die taar glad nie oor die rim daar gaan trek nie. Nou is waar die tegniek van die Mousse inkom. Met die spaartaar liewers aan die teenoorkant, en ons net indruk, soos wat ons die taar sou afhaal. Wat dit gaan veroorsaak, sodat jy vir ons kan inzoom, as jy kyk na daai lyntjie daar, sodra ek hier trek, skuif daai lyn in die rim. Sodra ek kan inskuif, is die res van die taar oortrek. Fyn happies en die laaste een en net nie af. Laaste stap. Al die taars verwyder, taak liewers verwyder. Laat die vat. En dit is hoe 'n Mousse geïnstalleer word. As jy enigstens wil self probeer, ook meer as welkom hier na die shop toe te kom en ons kan jou ook 'n paar step-by-step tips gee. Want al lyk dit maklik, dit kan 'n moeilike proses wees.